Maya Angelou het gesê, I've learned that people will forget what you said. People will forget what you did. But people will never forget how you made them feel. Ek wil vandag met 'n snaakse vraag begin. En die vraag wat ek wil vra is, hoe ruik jy? Want jy sien, hoe jy ruik vir ander mense gaan bepaal hoe hulle jou ook gaan onthou en beleef. Die geur wat ek en jy versprei, word direk bepaal deur die bron waaruit ons lewe. Andersom gestel, ruik ek en jy soos wierook of ruik ons soos hondebolle? Dink net so 'n bietjie terug na wanneer laas jy so 'n hondelandmeid afgetrap het. Jy klim in die kar en jy ruik hom en is daar onmiskenbare ruik. Sê vir die kinders, kyk onder julle skoene en almal kyk en daar's geen landmyn onder hulle skoene nie en dan tel jy joune so op. Oei, dan is dit nou nie lekker vars nie. Indien ek en jy as koningskinders wil lewe, dan moet ons begin besef, ons sal moet aansit by 'n feesmaal en ons sal moet wegbly van die varkhokke van die lewe af. Nou wat bedoel ek daarmee? Dawid leer vir jou en my dat ek en jy God se eregaste by sy feesmaal is. En in Psalm 1 vers 1 en 2 sê, dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddeloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinnige saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. In Kolossense 3 vers 1 sê Paulus omtrent dieselfde ding. Hy sê, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. En die message sê as volg, so if you're serious about living this new resurrection life with Christ, act like it. Pursue the things over which Christ presides. Don't shuffle along, eyes to the ground, absorbed with the things right in front of you. Look up and be alert to what is going on around Christ. That's where the action is. See things from his perspective. 'n Lewe op die walle van die varkhok lei altyd daartoe dat ek en jy vuil word. Kom ek vra vir jou nog 'n vraag. Waarmee voed jy jouself op 'n dag? Let so 'n bietjie op na die dinge waarna jy kyk, die dinge waarna jy luister, die mense saam met wie jy beweeg, is hulle arende of hoenders? Jy sien wie jy is, hoe jy lyk, hoe jy ruik, word juis bepaal deur hierdie dinge. Ek en jy kan nie verwag om vreeslik vars te ruik as ons die heeltyd op die varkhokwalle leef nie. As ons die heeltyd die snert opslurp wat die wêreld vir ons aanbied deur televisie en allerlei ander maniere nie. Ek en jy moet kom op 'n punt dat ons doen wat Paulus sê. Ons moet begin kyk waar lê die wierookstokkies rond in die lewe en besig raak om hulle bymekaar te maak en hulle is alleen te vind in die hart van God ons hemelse Vader. Deur sy gees wil hy hulle vandag in jou menswees kom brandmaak. Maak vandag 'n doelbewuste keuse om vanuit sy krag, sy liefde, sy genade, sy wierookgeur tot sy eer te leef en te versprei.